Goeiedag almal en baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking en vandag wil ek met jou praat oor geloof in jou stryd. Jy weet David moes jarenlang weggekruip het omdat koning Saul alles in sy vermoë gedoen het om hom dood te maak. Saul was deeglik daarvan bewus dat die Here David in sy plek as koning gekies het. En tweemaal kon David Saul om die lewe bring, maar hy het geweier om dit te doen. Dinge het vir David later so erg geword, dat hy uiteindelik na die stad Gat gevlug het en tussen die Filistyne gaan bly het. Maar toe die Filistyne hom herken, moes hy optree soos iemand wat mal was om sy eie lewe te red. Jy weet, David was al baie jare omring deur vyande wat hom wou dood hê. En ek is seker dat daar gedurende hierdie tye, daar was dat David moeilik gehad het om te glo en te onthou hoe die Here hom voorheen geseën en gesalf het. Dink maar aan Goliat. Daar moes daar gekom het wat hy getwyfel het en gewonder, ag Here, is dit alles werklik die waarheid? En ek is ook seker daar was daar wat hy gewonder het oor God se belofte en waarom het so lank neem om in vervulling te kom. Waarom al die probleme en teenkanting as die Here dan iets beloof het? Maar afgesien van alles wat hy moes deurgaan, leer die skrif ons dat David van een ding oortuig was. Hy het geweet, dit maak nie saak wat gebeur nie. Hy kon op die Here vertrou. En nou in die lig van David se storie, wil ek jou verseker dat die Here altyd getrou is aan sy woord. En net soos David kan jy die Here vertrou. Maak nie saak hoe haglik die omstandighede ook al mag wees nie. Maak nie saak hoeveel teenstand jy beleef of hoe lank jy al wag vir 'n antwoord op jou gebede nie. Kom ons leer uit Psalm 56, 'n gedig van David, toe die Filistyne hom gevang het daar in Gat, toe hy dalk gewonder het oor wat gaan aan. Kom ons leer uit hierdie Psalm om te doen wat hy gedoen het. Ek wil vir hierdie Psalm lees van dit 'n vertaling wat baie na aan Hebreëus is. Wees my genadig, o God. Daar is mense wat my agtervolg. Die hele dag val my vyande my aan. My aanvallers agtervolg my sonder ophou en baie val my aan. Die dag wanneer ek bang word, sal ek net op U vertrou, o God. En wil U se woord ek prys. In U is my vertroue, ek sal nie vrees nie. Wat kan mense aan my doen? Die hele dag verdraai hulle wat ek sê. Hulle bose gedagtes is teen my gerig. Hulle span saam en hou my dop en beloer my tree vir tree, gretig om my dood te maak. In die lig van hulle sondes kan hulle enigsins ontsnap, o Here. Bring hulle tot 'n val in U toren. U het my elende raak gesien. U het my trane opgevang. U het opgeskryf in U boek. En die dag as ek na U roep om hulp, val my vyande terug. Dat die Here aan my kant is, weet ek beslis. En die Here, wie se woord ek prys, in Hom stel ek my vertroue. Daarom sal ek nie bang wees nie. Wat kan 'n gewone mens aan my doen? My geloftes aan U sal ek nakom, o God. Aan U sal ek dankoffers bring, want U het my van die dood gered. U het my voete van struikeling bewaar, sodat ek saam met U kan loop en kan lewe in U lig. Is dit nie 'n wonderlike psalm nie? Lees dit oor en oor en maak dat jou eie in jou oomblikke van verdriet en hartseer, ellende, vernedering of wat ook al. En wanneer jy tot die uiterste getoets word, dit is dan wanneer die diepte en standvastigheid van jou geloof in God na vore kom. Ek wil hierdie oordenking afsluit met hierdie woorde, luister hierna. Moenie toelaat dat enige iets jou handdoek laat ingooi deur jou geloof en vertroue in God te verloor nie. Here, help ons hiermee. U is getrou in Jesus naam. U is Yahweh Shammah, die Here wat by ons is, wat met ons is. Amen.